Hallo, my naam is Robert Richards. Ek is 43 jaar oud. Ek was vir 11 jaar van my lewe 'n drug addict gewees. Ek is gerehabiliteer. Was in 'n rehab gewees vir 9 maande. Het in daai tyd 'n werkie gekry en nie geweet waarheen om te gaan nie. En 'n vriend van my het my laat weet van die Salvation Huis en dat ek met Jenny en Conroy in kontak moet kom. Ek het met hulle in kontak gekom. Ek het met hulle interview gehad en ek is ingelaat in die Salvation Huis. En ons is op daai stadium 7 mense in die huis en vandat ek in die huis ingekom het, is ek absoluut verwelkom gewees daarso. Daar was baie liefde van almal daarso en ek het baie welkom gevoel, dadelik ingepas. Jy word baie goed versorg daarso. Alles is baie goed daarso en van daar af, een van die lekker dinge van die huis is daar's sekere reëls en verpligtinge dat jy elke Sondag moet kerk toe gaan. En ons is in 'n baie baie goeie kerk, LCF Kerk. Daar's baie goeie geestelike programme daar en mannebedieninge en allerhande funksies en alles wat daarso wat baie goed is vir ons. Ek wil net in kort getuig dat in Salvation Huis het ek geestelik gegroei soos ek nie in die rehab of enige ander plek kon groei nie. Deur die broederliefde en al die liefde wat in die huis is en al die omgee en alles wat al die broer, ons is soos broers in die huis wat omgee vir mekaar en ons is lief vir mekaar en dit was van die eerste dag af so gewees. En ek wil net aan God al die eer en die glorie gee en net vir hom sê baie dankie vir die pad wat hy my opgevat het en dat hy my by die Salvation Huis laat opeindig het. Baie dankie.